Welkom by Cooking for Fun. In vandag se video gaan ons vir julle wys hoe om wat te maak en ry. Pepermuntkus. Okay, so ons gaan gou vir julle die bestanddele wys, soos altyd. So, ons kort 1 liter room, So dis basies so 'n klein bakkie. Tennisbeskuitjies Een bakkie tennisbeskuit. En pepermuntkus chocolate bars. So dis 3 van hulle, of jy kan 'n groter koop. En karamel. Dis 'n groot blikkie karamel kondensmelk. En dan is dit alles. En dan natuurlik kort jy elektriese klitser, 2 mengbakke en natuurlik die ding wat jy jou goed in gaan pak is die 'n mooi bak of mooi bak, of net 'n gewone bak. Okay. Ek sal nou vir julle wys wat om eers te doen. Okay julle, so nou gaan ek verduidelik wat gaan gebeur. So ons gaan die kondensmelk in een bak sit. En dan gaan ons dit net 'n bietjie meng met die elektriese klitser. Dan as dit sag is, dan gaan ons 'n ander bak vat en die room mooi klits totdat dit styf is. En dan wat gaan gebeur is ons gaan die kondensmelk dan in die karamel kondensmelk gaan ons dan in die room insit en dan dit ook meng bietjie en dan ja, okay. So nou gaan ons die karamel So daar gou ingooi. Ons gaan net gou dit uitkrap en sien hoe nou. Ons het nou alles uitgegooi. Maak seker jy het alles daar binne. En dan is ons reg om te klits. te klits. Ons sien julle as ons klaar geklits het. Ek julle, so nou gaan ons die room ingooi. Ons het ook, ons wys gou vir julle hoe lyk dit en wat gaan jy asseblief So doen. net soos 'n bietjie, net 'n bietjie minder soos daai ander wat dit was. So nou gooi ons die room in en ons gaan dit ook klits. Sien julle nou weer. En dan dit styf te klits. En julle, so ons room is net so 'n bietjie gemeng. So nou het ons besluit om die kondensmelk met die room in te gooi en dan moet dit nog steeds mooi klits. O nee, wag, ons moet eers die room styf klits en dan die insit. Ja. So jy was reg. Sien nou weer. Okay julle, so nou is ons room klaar. Dis mooi styf. Nou gaan ons die kondensmelk hierso in en dan terwyl ek dit sommer, ek sal dit eers ingooi en dan met Hendrik dit roer. Ja, nou Stop. Loop dit aan. Okay. Okay julle, so ons het dit nou klaar gedoen. As jy sien dit is nog nie baie sterk nie, dan kan jy die elektriese klitser gebruik. Maar as jy voel dit is styf en is lekker, dan kan jy dit roer. Maar ons roer dit maar net. Ons doen dit net met die elektriese. Kry! Ah, ja, dit is so sexy. Dit is wonderlik. Okay, julle, so now we have become this. So nou, wat het so volgende om te doen is, jy kort die Casper. Dan gaan jy, nee, ek wil een, want jy het dit Ek sal die ander. So, Ek sal die groter. nee, ek sal die groter. Nee, ek sal die Ek sal die Okay, was goed. Okay, so nou moet ons dit Okay, so nou daar moet ons dit ons voor. Okay, kom ek wys gou vir julle. So, gewoonlik. Kom ons vir die, okay, die kant. So nou gaan ons dit rasper. Kom ons rasper dit eers in 'n bord en dan kan ons dit laat. Nee, ons. Jy breek meer as wat jy moet rasper. Ag, sorry. Rasper by klein. Rasper by klein. Oh, mhm. Okay. Nog nie klaar nie. Daar's baie klaar, ja. Okay, ons sal vir julle wys as ons klaar is. 2 hours later, ek kry vir 2 wag. Ons kom 'n goeie pad, julle. Okay. En julle, so ons het klaar gerasper en nadat jy klaar gerasper het, kan jy dit so 'n bietjie inroer. Okay, so nou gaan ons sommer vir julle die laaste stap wys. Proe of dit nie vergiftig is nie. Want as dit vergiftig is, is dit baie sleg. Ja, as dit vergiftig is, dan gaan ons altyd dit. Okay, want dit is lekker. So, ons gaan die tennisbeskuitjies vat. Dan gaan ons dit hier inpak. Eerste, dis wat ons gaan doen. As ek net hierdie kan materiaal oop. Okay, so basies wat ons nou gaan doen is ons gaan die tennisbeskuitjies onderpak. Dan nadat jy klaar ondergepak het, gaan jy 'n bietjie van daai mengsel oorgooi totdat die tennisbeskuitjies nie wys nie. Gaan jy weer tennisbeskuitjies sit en dan weer dit oorgooi en dan gaan jy dit herhaal. As jou plek vol is of die goeders is klaar, dan vat jy dit en dan kan jy, wel, eintlik kan jy nog sjokolade, as daar nog oor is, dan kan jy rasper boop. Ah, Henry, jy weet dit. Jy het dit geskit of iets, ek weet nie. Nee. Okay. So nou doen dit so aan die onderkant plak. Ek dink nie julle gaan kan sien nie. Ja, julle gaan dalk hier kan sien nie, maar jy moet die tennisbeskuitjies onderpak. Okay, ons sien vir julle as ons klaar is. Okay, so nou dat ons dit klaar gepak het, gaan ons 'n bietjie van hier oorgooi en ek gaan. Jy kot nie dit nie. Wel, dit is net makliker. Okay. Okay, vir nou dink ek is daai reg. Nee, maar jy moet dit nie kan sien nie. Dis wat hulle sê. Presies, ek moet dit net 'n bietjie smeer. Okay, nee, so. Okay, so. Okay. En dan sit jy nog 'n laag op. Dan sit jy nog 'n laag tennisbeskuitjies nadat jy klaar die mengsel opgesit het. Maak dit seker jy eet alles op. Want dit is baie. Okay, ons sien julle as ons met hierdie laag klaar is. En julle, nou is ons klaar met die tweede laag beskuitjies. Ja. Dan gaan ons aangaan met die tweede laag. Nee, ja, so vulling. Amper soos, smaak amper soos 'n koek, dit voel so. Okay. Lyk so. Okay. Maak dit mooi. Okay, nou gaan ons aangaan met die derde laag beskuitjies. En dit is die laaste laag. Sien julle as ons klaar is. Okay. Okay, nou gaan ons met ons derde laag van vulling. Nie alles. Nou weet nie. Jy moet alles. Ja. Of nie heeltemal alles, ja. Okay, so gaan maar net sommer alles nog gooi, want dis genoeg. Okay. En raak er asseblief die rasper vir ons. Aan die kant, dus soos wat hier. Okay. En dan, nadat jy klaar dit gedoen het, gaan jy die res van jou sjokolade rasper. Rasper, ons sien jou nou. Okay, julle, so nou is ons klaar. Ons het 'n baie gemors gemaak, maar dit is fyn. Okay, so basies. Okay. So basies, dit gaan moet in die yskas wees oornag. En dan, ja, so dit moet oornag in die yskas wees. En dan, ja, dan maak eers sit dit in die yskas en dan maak skoon agter jou. Okay, baie dankie dat julle kom kyk het. Bye. Bye.